Alaska staan ook bekend as die verste grens vanweë sy uiterste weer, landskap en afsondering. Die meeste dorpe kan slegs per vliegtuig bereik word. Bethel is so 'n dorpie. Dit is 'n spulpunt wat kos en ander hulpbronne aan 55 kleiner dorpies in die Yukon-Yukoskos Delta verskaf. Hierdie dorpies word slegs per motor bereik wanneer die rivier dik genoeg bevries om 'n netwerk van yshoofweë te skep. Die enigste Sewende Dag Adventiste kerk in hierdie groot gebied is in Bethel. Ten spyte van die weer- en vervoerprobleme maak die lidmate 'n plan om hul gemeenskap te beïnvloed. Die haweloses stroom hierheen. Soms noem hulle ons in die dorp die hawelose kerk. Ons het elke Sabbat 'n saamete. Hulle het nie slaapplek snags nie en ons is 'n warm plek. Hier is 'n plek waar hulle boodskap kan hoor en ten minste een keer 'n week 'n warm maaltyd kan kry. Die Bethelkerk het baanbrekers vir die jeug begin, as ook Bybelklasse vir volwassenes. Philip en Darlene is 'n inwoner-egpaar wat 'n advertensie oor die Bybelklasse gesien en toe die kerk besoek het. Jy weet, daar op die bord het gestaan Engels seminar en ek het vir myself gesê, ek gaan kyk wat dit is. Mense, tydens daardie seminar het my hart begin smag. Toe hy vir my sê, sodra jy jou bekeer en jy sê jy is jammer, is jou saak reg met Jesus. Ek het gedink, sjoe, dit is besonders. Op daardie laaste dag is ons toegedoop. Die gemeente groei en Bethelkerk raak vol. Dit val egter ook uitmekaar. Hier in Bethel het ons warm permafrost of ysgrond. Dit is op sommige plekke minder as 'n meter dik. Permafrost is ysgrond of 'n laag aarde wat vir baie jare gevries is. Wanneer dit egter ontdooi, kan dit strukture wat daarop gebou is laat ineenstort. Die Bethelkerk het herstelwerk nodig weens die ongelyke grond daaronder. Ons het al sendingwerk in die dorpies gedoen, maar ons kan nie regtig doen wat ons wil doen as ons gebou besig is om ineen te stort nie. Net ons doen uitreikwerk hier in die UK Delta. Dis 'n ontsaglike deel van Alaska. As ons 'n basis, 'n spulpunt kan wees, kan ons ondersteuning van die plaaslike gemeenskap kry en meer mense in die delta uitstuur. 'n Gedeelte van u 13de Sabbatskooloffergawe sal help om 'n groter en veiliger gebou op te rig. U geldelike bydraes en gebede sal die Bethel Sewende Dag Adventiste Kerk, die middelpunt van hierdie uitgestrekte onbereikte gebied, help om belangrike werk vir God se koninkryk te verrig. Dankie dat u vir projekte soos hierdie bydra.